Môre almal, ek dink so aan wederwysige ondersteuning wanneer dinge sleg gaan. Soos nou met 'n droogte. En dan dink ek terug toe ons jonk was en die kinders nog in doeke was. Jo, dit was 'n malle meule. Dis so 'n siklus van hou net jou kop bo water en doen wat elke kind reg nou nodig het. Maar in ieder geval, ek en my man het 'n kodewoord gehad. Ons het vir mekaar gesê touch. Dit beteken dis jou beurt. Ek gee vir jou die stokkie aan. Ek kan nie nou nie, ek kan nie meer nie. En dan het die ander een geweet dis nou my beurt. Ek moet nou hier sterk staan. My skouers moet nou breed wees. Ek moet nou alles hanteer. Nie net met die kinders nie, maar met die boerdery, alles wat nou my kant toe kom, moet ek nou hanteer. Maar hoeveel te meer nog moet mens vir mekaar kan sê touch. Dis jou beurt. En as my lewensmaat dan vir my sê touch, dan weet ek nou moet my skouers bietjie breed wees. Ek moet nou hierdie punch kan vat. Ek moet nou instaan sodat hy rustyd het, sodat hy sy batterye kan laai, sodat hy kan inskakel by die Here en net weer homself vul met dit wat belangrik is. Want niemand kan aanhoudend uittap nie. En dan weet ek daar kom weer 'n tyd wat hy sal sê, touch. Dis jou beurt om te gaan rus. Om te gaan vol tap by die Here. En dan stel ek my ook voor, dit is eintlik wat Vader van ons vir ons sê elke dag. Touch. Kom maak vol by my. Die prys het nie opgegaan nie. Dis nog soos altyd. Ek is hier. Staan stil by my. Wees stil en weet, ek is die Heer.